Die Worms at Work project waarmee ons bezig is bij Elsenburg is een project waarmee SENS begin het rondom voedselsecuriteit vir gemeenskapslede, skole, huistuine enzovoorts en wat ons die borgskap gekry het by Freshmark om dit deel te maak tydens ons opleiding bij gemeenskappe sodat hulle eie kompos kan maak wat hulle in hulle groentetuine gaan gebruik. Hierdie spesifieke wormeenheid bestaan uit 114 eenhede. Hierdie worms is nou op 'n permis dieet. Die permis word verkry van die weidingskampe waar die perre wei. Maar vir 'n huiseenheid, as mens so iets by jou huis sou doen, sal 'n mens noodwendig kyk na jou kombuisafval. Dit sluit in groenteskille, as ook vrugte wat onsmakelijk geraak het en wat afgegaan het of wat verlep is en net nie meer lekker smaak nie. 'N mens moet net versigtig wees vir produkte soos eie of knoffel of citrus. Die worms wat ons gebruik in hierdie proses is Australiese worm. Die algemene naam daarvoor is die Red Rieger. Dit is 'n uitheemse worm. Hierdie spesifieke worm lewe op hoë organiese materiaal en organiese inhoud. En gaan waarskynlik nie oorleef in die grond nie. Anders as ons Afrika worms, maar ons worms kan nie hierdie werk so effektief doen soos wat hierdie Australiese Red Rieger dit kan doen nie. Indien jy baie opgewonde is oor en entoesiasties is oor die wormboerdery en jy het jou worms gekry, is jou eerste stap om vir hulle 'n bed te maak. Om 'n bed te maak kan jy materiaal gebruik soos korantpapier wat eintlik maar die beste is en wat ideaal is, of jy kan ruffelkarton gebruik wat net so goed is. Of 'n mens kan gewone papier gebruik. Mens moet net versigtig wees vir glanspapier en glad nie glanspapier gebruik as beddegoed nie. So die eerste stap wat 'n mens sou volg is jy sal papier neem, jy sal dit verkieslik in repe opskeer en dit dan nat maak en in water deur dit in water te week. So die eerste stap gaan dan wees om 'n laag te pak wat is as 'n onderste bed gaan dien waarop die worms gaan lewe. Daarna pak jy die worms se kos uit. Die kos of dit nou mis is en of dit dan nou kombuisafval is, pak jy uit. En dan sal jy jou worms boop dit uitplaas en dit weer verder bedek met nog 'n laag aangeklamde of deurweekte papier. Worms werk verskillende tye van die jaar harder as ander tye. In die winter hulle miskien 'n bietjie minder aktief is as in die somer wanneer dit warmer is. Hulle is waarskynlik ook meer hou meer van die somer. Hulle is byvoorbeeld baie lief vir wat lemoen en spanspek. En is dan baie meer aktief. So die proses sal in die somer waarskynlik dan baie vinniger plaasvind en die voedselreste gaan baie vinniger gekomposteer word. Dit neem omtrent in die omgewing van 3 maande voordat jy 'n eindproduk gaan hê wat vir jou bruikbaar gaan wees. Ons toekomsplanne met die hele projek vanaf Elsenburg om dit uit te brei is om dan by die projekte waar ons betrokke is in gemeenskapstuine, ons onder andere heidaglik die eerste projek gedoen het in Wellington by Wellington Prep School waar ons 4 baddens gaan vestig het met aardwurms en die skoolkinders het nou hulle eie bande daar van hulle groente plant en hulle gebruik hierdie bemestingstowwe uit die baddens uit in die aardwurms wat ons daar gevestig het om hulle groente dan te kweek vir hulle self. Ons het gister 'n opdrag gekry om in Mitchells Plain te begin met 16 skole, skooltuine waar ons kinders en onderwysers gaan oplei hoe om in hulle skoolterrein tuine te begin, maar dan ook hoe om in entrepreneurskap toe te pas en hierdie groente te gaan verkoop aan die gemeenskap sodat daar befondsing kan terugkom vir die skool. So is ons dan ook besig met Landbou Navorsingsraad in 7 villages in Lusikisiki waar ons 15 vrouens in elke village gaan bemagtig om hulle eie groentetuin te begin en dan ook klein boere te kan word. En dit is ons doelwit. So is ons besig om dan ook te kyk na plaaswerkers en die armstes van die armste mense te gaan leer en op te lei en te help om in hulle werf agter in hulle huisie waar hulle ook al is 'n klein tuintjie te kan begin om vir hulle self te voorsien in hulle voedselbehoeftes.